Lieve vrienden, baie welkom bij die wereld van samensweringstheorieën. Waarschijnlijk was die meeste van u dat allemaal wetend of dat onwetend al reeds betrokken of slagoffers van samensweringstheorieën. Ek wil graag een beetje daarover iets sê. Nou, soos pornografie die ondergrondse literatuur van liefde en van seks is, net so is samensweringstheorie die ondergrondse literatuur van machtspel en van politiek. Dit is waar hy lê. Nou, ek het 'n akademiese studietjie daarvoor geloods as deel van 'n studie in die jaar 2000 by die sogenaamde Executive National Security Program in Pretoria by die Defence College, en dit was my referaat gewees oor conspiracy theory. Nou, omdat die aard van die kursus gehandel het oor nationale veiligheid of national security, is hierdie praatje en hierdie inligting wat ek vir gee, is afgestem binne in daardie context. So, ek moet graag dit teen daardie agtergrond beoordeel. So, dit is die ondergrondse literatuur van mag wat ons hiervan praat. Nou, ek het soms jou prentjie daar aan die ander kant gesit, wat ek van internet af gekry het, net om vir te illustreer dat die veld van samensweringstheorie is ontsettend kompleks. Maar hier is wat ek baie vinnig met u wil behandel vandag. Na inleiding en die agtergrond wil ek vir sê wat is die probleem, hoe definieer mens die veld, hoe klassificeer mens die verskillende samensweringstheorie, wat is die eienskappe daarvan, hoe verstaan mens dit, en dan gaan ek na 'n paar, ek wil amper sê generiese voorbeelde verwys. Ek gaan nie vandag in op die COVID samensweringstheorie of wat ook al daar gaan nie. Ek gaan net oor meer die beginsels, maar u sal daai baie leer. En dan gaan ons dit 'n bietjie bespreek, wat is die implikasies daarvan en gevolgtrekkings wat ons kan maak in die konteks van nasionale veiligheid. En dan aan die einde het ek 'n klomp additionele materiaal wat ek nie gaan behandel nie, wat meer gaan oor die samensweringsteorie ten opsigte van wêreldoorheersing, want dit is die grondslag van baie van die teorieë. Die materiaal is beskikbaar as daarvan is wat verder daarin sal belangstel. Nou, ek wil begin deur hierdie kennisvenster met u te bespreek. As ons nou sou kon die kennis van die wêreld, of ons almal se kennis, kon in 'n blokkie sit, dan kan ons dit dalk in hierdie vier kwadrante verdeel. Een is, hier is dinge wat vir ons sigbaar is, hier in die linkerkant, en dan is daar dinge wat uiteraard vir ons onsigbaar is. Baie dinge in die ruimte en in die mikrowereld wat ons onsigbaar is met ons sintuie. En dan is daar dinge wat vir ons bekend is, en dinge wat vir ons onbekend is. So, dit is 'n Johari venster, wat nou die, sê maar, die kennis van die wêreld vir ons kategoriseer in groepe. Nou, daai boonste kwadrant aan die regterkant, die onsigbare onbekende, dis waar daar kennis lê van dinge soos geloof in die geesteswêreld en so, want ons het nie regtig instrumente om dit te meet nie. Nou, samensweringsteorie lê ook in daai blokkie. So dis 'n tipe van kennis wat ons nie maklik kan meet en kan toets nie. Dis wat dit so moeilik maak. Nou, daar is ander name vandag wat nou mode geword het vir hierdie ding, dis fake news of fopnuus, en dis kompleks, want jy kry conspiracies en jy kry counter-conspiracies. Baie keer het jy samensweringsteorie, en om dit te verbloem word daar 'n nuwe samensweringsteorie geskep om daai een te verbloem. Nou ja, dan kan jy jouself so ver gaan om te sien jy kry 'n counter-counter conspiracy, maar net wie sê, dit maak die veld baie kompleks, en daar sal jy 'n paar dinge sien van teorieë wat vandag byvoorbeeld die plandemic, dit gaan oor die COVID story, maar ek gaan dit uiteraard nou nie oor dit praat vandag nie. Nou, agtergrond, hierdie samensweringsteorieë, as mense dit ontleed, kom basies van 'n gevoel van onveiligheid wat mense het, 'n onsekerheid oor onbekende bedreigings wat hulle beleef. Hulle kan nie mooi die bedreiging
karakteriseer en hom identifiseer, nie, dan word hierdie teorie geformuleer as 'n moontlike verduideliking van hoekom is hierdie bedreiging daar vir my. Dit handel met die onbekende goed en dit kan nie maklik bevestig of ontken word nie, omdat dit in daai kwadrant is wat vir ons onsigbaar en onbekend is. So jy kan nooit regtig hierdie ding waar of vals bewys nie. En ons het nou baie gesien die afgelope tyd met die COVID storie. Daar's dokters wat so sê en daar's dokters wat so sê. En daar's mense wat so sê en daar's mense wat so sê en almal het hulle feite. Dit is baie moeilik om te sê wie's reg en wie's verkeerd. Nou, samensweringsteorie is 'n idee konstrukt. En hierdie idee konstrukt dig dan nou sekere aksies en motiewe toe aan sekere samensweerders wat hierdie dinge nou wil doen, kwaadwillig wil doen. En uit hierdie teorie probeer mense dan sin maak van wat hulle sien. Nou, dit is baie verwarrend en regverdig samensweringsteorie, want die bewyslas word nou oorgelaat aan die ou wat dit hoor. Nou moet jy vir jouself probeer uitvind wat is reg en wat is verkeerd. Daarom is dit baie verwarrend en onregverdig. Jy kan nie maklik die feite kan jy nie maklik bevestig nie. Nou, die probleem, dit handel meestal oor magsaangeleenthede. En dit het ongelukkig 'n baie sterk invloed op die denkwêreld van mense. Dit is soos geloof, dit is 'n bygeloof. Dit het 'n baie sterk invloed op mense se denke. Ons kan maar net dink aan die afgelope tyd in terme van COVID. Hoe het hierdie verskillende denkes nie mense verskeur en uitmekaar uitgedryf nie? So ons moenie samensweringsteorieë onderskat in terme van hulle mag nie. Nou, samensweringsteorie skryf onderliggende strominge en motiewe toe aan onsigbare magte. Dit is miskien die superrykes of Bill Gates en sy mense. Dit is vir ons basies onsigbaar en daar word geteoretiseer oor die mag wat hierdie mense het. Nou, ons kan nie hierdie feite wat ons sien of hierdie teorie kan ons nie sommer maar net verwerp of aanvaar nie, want dit is moontlik, it's plausible. So jy kan nie dit net afskryf nie, maar jy kan dit ook nie sommer net aanvaar nie, want jy weet nie hoe waar dit is nie. Nou, hierdie samensweringsteorie moenie onderskat word nie. Hulle oefen 'n geweldige sterk invloed uit op die mense se gemoed. Nou goed, dit is 'n menslike filosofie wat selfs 'n kragtige ideologie word in soverre dat as ek en jy nou praat oor sê maar die COVID ding en jy is pro vaksinasie en ek is daar teen, dan is die gevoel daarin so sterk dat jy beskou my as een van die samensweerders. You are one of them. Jy het seker al gesien as ek nou praat vir wêreldregering, dan sal hulle mense wat teen die wêreldregering is, sommer dadelik sê, dink, he is one of them. Sê, hy is ook reeds deel van die ding en ek kan nie na hom luister nie. Dit is 'n baie kragtige manier om ons gedagtewêreld te beïnvloed. So ons moet dit definitief nie onderskat nie. Nou wat, as ons dit nou probeer definieer, wat is 'n samensweringsteorie? Daar het ek nou 'n definisie saamgestel vir die studie. Conspiracy theory is a philosophical approach in the field of parapolitics that develops explanations to account for observed or expected threatening behavior or effects of actions by individuals or groups, apparently acting male fidei. So ons sien dinge gebeur en ons skryf dit toe aan mense wat ons dink kwaadwillig optree. Nou waar kom so samensweringsteorieë vandaan? As mense in die geskiedenis gaan kyk, ek het heel wat van hulle bestudeer, dan sien ons dat samensweringsteorieë is baie oud. Dit kom baie ver vandaan. Die wortels daarvan sien ons al reeds in die Babiloniese misterie godsdienste, kom al van daar af. In die tyd van die Romeinse Ryk was daar al samensweringsteorieë. Gedurende die kruistogte was daar samensweringsteorieë
en gedurende die tyd van die Franse revolusie. En baie van hierdie teorieë het 'n bepaalde antisemitiese basis gehad. Ons sal vandag nog sien as ons van dit lees, dan kry jy 'n antisemitiese basis daar. Ek sal nie sê almal nie, maar dit is my eienskap daarvan. So as ek moet sê wat is samensweringsteorie, it is fake news with a purpose. Mense wat verhale skets of wat verhale skep met 'n bepaalde doel om iets daardeur te bereik. 'N ander naam daarvoor vandag is dit is 'n narratief. Met ander woorde is 'n storie wat opgebou word om 'n bepaalde doel te bereik. Nou, hoe klassifiseer mens hierdie geweldige wye wêreld, wye veld van samensweringsteorieë. Ek het vir hierdie studie opgekom op 'n baie eenvoudige een. Ek het gesê ons kry drie soorte conspiracy theories of samensweringsteorieë: topical conspiracies of aktuele samensweringsteorieë wat gaan oor bepaalde onderwerpe, soos tipies byvoorbeeld die COVID conspiracy theory. Dit sal 'n onderwerp aanspreek of climate change of so iets. Dit is 'n topical conspiracy. Dan kry jy national conspiracies, dit wat betrokke is by 'n bepaalde land, en dan kry jy natuurlik die moeder van alle conspiracies wat gaan oor internasionale wêreldregering. So baie van conspiracy theories of samensweringsteorieë het 'n onderbou van wêreldregering. En ons sal baie kortliks net na hierdie drie tipes kyk. En ek het ongelukkig nie nuus vir julle nie. Ek het net in terme van my navorsing 'n klompie oues gedoen. Nou, ons het nou gekyk hoe klassifiseer jy dit, maar wat is die eienskappe wat 'n mens sou gebruik om samensweringsteorieë te klassifiseer? Wat is die eienskappe wat hulle almal kry? En ek het gesien, is eintlik baie eenvoudig, op seker beter maniere. Maar daar is altyd mense wat slagoffers is. Baie belangrik. Slagoffers is daar altyd. Dan is daar altyd die samensweerders, die ander pool. Dan is daar een of ander doel wat die samensweerders wil bereik. En dan is daar 'n basiese storielyn. So dit is die vier eienskappe wat 'n mens kan gebruik om jou samensweringsteorieë te ontleed. Dit mag so eenvoudig lyk asof dit maar net voor die hand liggend is, maar dit was 'n baie handige manier om hierdie baie verskeidenheid van samensweringsteorieë met mekaar te vergelyk, en ek sal vir nou 'n paar voorbeelde daarvan wys. Maar voor ons dit doen, wil ek net vir u illustreer hoekom is samensweringsteorieë so kompleks. Jy sien, daar is ook weer vier kwadrante wat in terme van die samensweringsteorie waarna jy moet kyk. Jy kry die author's intention, met ander woorde, wat wil die skrywer van hierdie dokument bereik en hoe benader hy dit? So, sê nou maar, ons praat oor wêreldsamenswering. Dan kan die skrywer kan vir dit wees of hy kan teen dit wees. Kan sien so, ons sal nou daarna kyk. En dan kan hy 'n metode gebruik wat direk is of een wat indirek is. So die probleem is nou, as jy 'n stuk literatuur voor jou kry of samensweringsteorie, dan weet jy nie in watter een van hierdie kwadrante val hy nie. En dit maak jou ontleding ontsettend moeilik. Jy moet probeer uitvind hoekom, wat is die doel van hierdie samensweerder. Ons vat nou net hierdie een wat die moeilikste is, daai een. Want dan, op indirekte metodes, gebruik hulle ander tegnieke. Jy maak die ander kant belaglik, sien. Ek het sulke samensweringsteorieë ontwikkel, byvoorbeeld, in die Stille Oseaan is daar 'n eiland waar daar 'n klomp beeste dood is en dat hy 'n gat hier, sien, in sy nek. Nou is die samensweringsteorie het gesê, dis 'n buitenste ruimte wese wat gekom het en die bloed uitgesuig het, sien. Nou, jy kan nie mooi bepaal wat gaan aan hier, daar kan dalk 'n ander rede wees, maar daar kan hierdie ou wat die teorie nou geskryf het, 'n indirekte metode gebruik het om die teorie belaglik te maak. So jy weet nie mooi wat is besig om te gebeur nie, want die skrywers is baie keer baie gesofistikeerd.
of een ander een wat gebruikt wordt is om die schrijvers van die oorspronkelijke document aan te vallen. Met andere woorden, jy maak nie die feite tot niet, nie, maar jy val die schrijver aan. So mense moet baie oppas as jy kyk na literatuur wat samensweringsteorie aan betref om te bepaal van watter hoek uitkom die schrijver daarvan. Goed, nou kan ons een beetje kyk na die typische conspiracy theories of samensweringsteorie. Nou hier is het klompie, ek het net die twee wat ek met die rooie pijlen gemerkt het, wil ek baie kortliks met u bespreek, maar jy sal sien, jy kan die beginsels toepas op baie ander. Die eerste een wat ek hier wil wys is die een wat gaan oor vigs slagoffers. Nou, hulle sê, die conspirators, of die samensweerders, is die mediese beroep en die wereldgezondheidsorganisatie. En wat hulle doel is, hulle wil die wereldbevolking verminder, en speciaal in sekere populatiegroepen wat ongewenst is. Nou, dit is nie sonder rede nie, daar is in 1960 al die Club of Rome, is daar studies gedoen en gewys, hoe gaan die wereldbevolking groei, en daar moet dinge gedoen word aan die wereldbevolking. Nou, die plot is, of die storielyn is, development and introduction of AIDS virus into populations as well as suppressing the development of a cure till the right time. Nou dit klink baie soos die AIDS conspiracy van vandag ook. Hierdie vandag is hierdie ding sy naam net Big Pharma. En dit is seker al gehoor. Maar ek bedoel, dit is al baie lang, hoe lang het ons al fiks. So dit is een van die topical conspiracies. Sien. Dan een ander een wat ook tamelijk bekend is, die slagoffers, the people of the world, and the conspirators, the US government, to suppress the true information about UFOs, extraterrestrials, and related phenomena. Ons ken ons die story. Wat is die Area 33, en jy weet, die lichtmacht wat soveel vliegende pirings gesien het, en dit word alles onder druk, en deliberate disinformation activities by the US government to conceal the real facts about these matters. Jy kan nie die concept uit iemand sy kop kry as jy dit eers glo nie. Want elke slag is iets snaaks gebeur, dan sien jy, daar is een bewys daarvoor. Ons vat nog een typical conspiracy. Ek en een wat ek en Dion vanmorgen oor gepraat het. Die victims of die slagoffers, the white Christian population of the world. Die arme wit mense wat verdruk word en uitgeroeid moet word. En wie doen dit? A dynastic segment of the white ruling class institutionalized within masonry. So, binnen in die Freemasons sê hulle sit daar een machtige groep wat die Christendom wil beveg en sekere groepe van die blankes moet uitwis. En hulle doel is destruction of the white separatist and white supremacist sections of the society. En hulle manier is marginalize, scandalize and victimize people representing white ethnic culture. Ons weet dit is baie sterk in die VSA, hierdie gedachte. En dat mense dan eindelijk self hulle afsonder om te kan oorleef. Maar ons sien miskien elemente daarvan ook in ons eie samenleving. Nou hier is typische nationale samenswerings. Hier is een wat interessant is, as jy belangstel in politiek, so jy dit seker geweet het. Die victims, die slagoffers, die mense van die VSA, en wie is die ou wat hulle aanval? Dit was Rusland die tyd, en die doel was support worldwide communism from America. So hulle het gesê, daar is molle, daar is mense binnen in die Amerikaanse departemente, wat dan eindelijk Rusland ondersteun. So hulle reis meer om van binnen af. Spying by communist spies and support by sympathizers placed within US government structures. Ek denk baie van eers dat ek beter daarvan bewus as ek. Nog een, miskien het van die jonge gehoor, the people of the USA, mense van die VSA, daar is bepaalde naam gekoppel hieraan gewees, the Gemstone File, en wie is die kwaaddoeners?
Het was Onassis, die VSA'se maffia en politici, wat met hulle sympathie gehad het, hulle wil die VSA beheer, het hulle gesê, en wat was die manier wat hulle gewerk het? Macro-political events like assassination of Kennedy, bribery of politicians, arms and drug deals, oil, cartel businesses, etc. Dit is een bekende story, die van die wat belangstel in politiek sal seker hierdie ding al raag gelees het. Ons weet al die conspiracy theories, SST's wat ontstaan rondom die dood van Kennedy, nee. Eindelijk baie interessant. Hier is nou weer ook twee wat ek wil noem. Die een daarboe is gerig is nationale conspiracy, SST's wat op ons van toepassing in Suid-Afrika. Die slagoffers, die mense van Suid-Afrika, die kwaadoeners, sogenaamd die derde mag, julle het dit seker allemaal gehoor in termen van 1994, en hulle doel was destabilizing the Republic of South Africa for political reasons, en die narratief wat daaraan toegeskrywe was, dit was paramilitaire magte, wat gevorm is deur Weermag of ex-MK's, en hulle het zwart op zwart geweld aangeblaas voor 1994. Dit is ook een theorie wat die ronde gedoen het en die vir al die ANC het het baie sterk gepropageer om sekere doelwitte te bereik. En hier is een interessante een wat nergens anders wat ek gesien het verwoord is nie. Ek het hom geformuleer vir die kursus en het is so interessant wees as daar mense is wat geskiedenis ken om een beetje daar in gesprek te treden. Maar as ek ook moet opsom, sal ek sê, die slagoffers was die mense van die ou boerenrepublieke van Transvaal. En die ander kant, die ouens wat kwaad gestook het, hulle het natuurlijk hulle eie agenda gehad, en nie gedink hulle stook kwaad nie, hulle het goed bedoel, binne in die context van holisme, wat Jan Smuts die tyd baie op gekamoveer het, en ons kan van die mense sy name noem, en hulle doel was politieke beheer van die republieke te verkry. Nou as ons die geskiedenis van Jan Smuts mooi lees, sal ons sien, hy was een briljante boerseun, gauw die universiteit, en daar het die Engelse om opgetel, die Engelse filantrope, om gestuur Engeland toe, hy het een briljante loopbaan gehad, en daar het hy een rechtsgraad gekry, het gepraktiseer daar, hy het teruggekom Kaapstad toe, hy het praktijk begin in Kaapstad, toe het die Jameson inval plaasgevind, want hy het een Rhodes beurs gehad, hy het baie goeie contact gehad met Rhodes en Kie, en Jameson inval het gekom in Transvaal, hy het kwaad geword vir mense in die Kaap, en hy is Johannesburg toe, hy het praktijk daar begin, hy het gauw goed die aandag gekry van Paul Kreer, en hy het baie gauw die staatssecretaris geword, boerengeneraal, en baie groot staatsman geword in Engeland, en hy was intiem betrokken by die formulering van die Declaration of War, die boereoorlog. Nou, as jy bietjie van die geskiedenis van Jan Smuts lees, sal jy sien, hy was uiters beroemd in die rest van die wêreld. Maar by sy eie mense was hy verwerp. Ek het een boek gelees van sy geskiedenis, dat as hy in Engeland kom of in Amerika, dan rol hy die rooi tapijt vir hom uit. En as hy in Suid-Afrika kom in die parlement, dan sit hy met sy kop onderste boe, want hy verguis hom. So, as jy nou hier, in term van conspiracy theory, connect the dotted lines, ons weet ook dat hy baie groot vrymeslaar was. Wondere mens, was dit nie een samenswering van hierdie persone om uiteindelik beheer te kry oor die Suid-Afrikaanse Republiek nie. Dit is net een samensweringstheorie. Kan ek net vraag, ek weet daar sit elemente van waarheid in elk van hierdie groep. Correct. Dit is wat het moeilik maak om te beoordeel. Dit is precies hoe ek die complexiteit model gewys het. Goed, kom ons kyk gauw net na internationale samensweerings. Die een wat baie algemeen is, die victims, people of the world,
die ons wat die samenswering doen, die vrymesselaars, wat een mens nie kan bepaal nie, want dit is een geheime organisatie. Die krijg so baie verskillende sieninge oor hulle. En hulle doel is wereldoorheersing. En wat is hulle eigenskappe? Fantastic transgenerational activity to gain control of the world by gaining control over the media and the financial systems of the world. Weerens, daar is elemente van waarheid. Maar wat ek hier wil beklemtoon is die woord transgenerational. Jy sal nou nou sien hoekom dit belangrik is. En dan, hier is nog een, the people of the world, een andere organisatie wat hulle baie keer van praat, is die Illuminati, ook World Domination, revitalized ancient organization built on the principles of the Jesuits, consisting of influential people that work powerfully towards world domination. Nou, ons kan hierdie name net vervang, bijvoorbeeld met die Engelse troon, of wat hulle noem die Albion Conspiracy, of jy kan ook sê die Rooms-Katolieke Kerk, het die mense al in die slot gesit, dis basis dieselfde, hier is een oor Australië, die financiers. Goed, dis nou genoeg oor die types of voorbeelde, generiese voorbeelde van dit. Ons kyk net een bietjie, hoekom? Waarvoor is daar conspiratie, samensweringstheorie? En dink dit nou weer in die context van die nationale veiligheid. Dit val in die context van konflik en strategie. Want het gaan oor om mense se wil te beïnvloed. Jy is in strijd met hulle en twee partijen is in strijd en het gaan oor die onderwerping van die wil, voornemens. En dit kan beskou word op twee maniere. Het kan beskou word as sielkundige oorlogvoering, waar jy mense se gemoed voor die tyd beïnvloed, voordat daar een geveg is, baie meer in die lijn van Sun Tzu, The Art of War, sielkundige oorlogvoering, of dit kan een indirecte strategie wees. Nou, een directe strategie is, as ek jou kwaad is vir, dan val ek jou aan. Maar indirecte strategie is, ek val jou nie direct aan nie, ek val jou familie aan, of ek doen iets anders, ek beswader jou, of so iets, so. Samensweringstheorie val in een van die twee kategorieën. Dis of een indirecte oorlog, of dit is een sielkundige oorlog as een strategie. Maar wat ons nie moet vergeet nie, is dat dit, dis wat ek daar sê, dialectic of opposing worlds. Maar ons kan nie glo, of moet nie uit die oog verloor, dat dit kragtige instrumente is in die stryd nie. Vijande, die oorlog gebruik vandag hierdie as kragtige instrumente. As twee lande mekaar wil aanval, word daar vandag baie maklik samensweringstheorieën versprei. En dit, die bedoeling daarvan is om mense voor te berei voor die tyd. Ek kan sien, daar was een baie interessante geval van indirecte strategie in Israel, onlangs, toe hulle fopnies versprei het oor die inval wat hulle gaan loods. En al die tanks en goed het uitgekom en die inval het nie gekom nie, want later wel het hulle toe aangeval op 'n ander tyd en baie groot slag geslaan. So dit is dinge wat baie, baie invloedryk is en ons moet ons nie om die bos laat lei deur samensweringstheorie nie. Nou, ons moet een bietjie meer fokus, hoekom is dit in 'n land soos ons en of vooral in die weste, hoekom is dit belangrik? Nou ja, ons het gesê, dit word gedryf deur die onsekerheid, onveilige gevoel wat mense het, en daar is vandag baie in ons samenleving. Mense se ekonomiese basis, hulle politieke basis, al die basisse wat vir ons veiligheid gegee het, is weg. So daar is 'n groot mate van insecurity, onsekerheid in mense se lewens. Nou, dit is 'n teelaarde vir samensweringsteorieë. Nou, hierdie teorie oor wêreldoorheersing raak aan een van die mees fundamentele basisse van die staat, namelijk die oorlewing van die staat. Ons lewe in 'n sektor van die wêreld en in 'n tydsvak waar die nation state, die nasiestaat, was baie belangrik en die soewereiniteit van die staat. Nou, dit is 'n ding wat al hoe minder belangrik word as gevolg van globalisasie. Daar is baie meer
internationale beweging vandag en die konsep van die nasiestaat word al swakker as gevolg van internationale maatskappye wat oor nationale grense opereer en al dies meer. Maar tot nou toe was die theorie oor wêreldoorheersing was 'n direkte aanval op die sekuriteitsbasis van die nasiestaat. En dis hoekom dit belangrik was en dalk nog belangrik is. Nou, die narratief wat hier gebruik word vir wêreldoorheersing is, en ek gaan dit nou net 'n baie kort opsomming gee. Die narratief is dat daar is 'n groep mense in die wêreld wat die selfbeeld het dat hulle die uitverkore groep is om die wêreld te beheer. En die res van die mense is nie in staat om hulle self te beheer nie. Die skare en so aan is eintlik sit mense en hulle kan nie hulle self beheer nie. En ons is die uitverkore groep, ons sal die beheer uitoefen. So hulle het 'n selfbeeld. En die doel wat hulle wil najag is om die ander mense van die wêreld te vervreem van hulle eie leierskap. Aan die ander woorde, skep 'n wantroue in jou eie leiers sodat iets anders kan gebeur. En een van die meganismes wat hulle gebruik is om reg oor die wêreld republieke te skep met 'n eenvormige tipe van 'n struktuur sodat uiteindelik alles onder die beheer van 'n wêrelddiktator gebring kan word. Hy sal dan in beheer bly as dit nodig is deur geweld. Want as hy nie geweld toepas nie, dan kom daar chaos en dan hou jy nou die bevolking passief deur te sê ons onderdruk, ons sorg net dat daar nie chaos uitbreek nie. So in hierdie hele proses is chaos 'n baie groot instrument. Met ander woorde, skep eers chaos, laat die mense die land afbrand. Dan kom jy met 'n sterk mag en jy onderdruk die chaos. Nou kan die bevolking nie sê jy doen verkeerd nie, want jy onderdruk mos die chaos. Maar intussen het jy jou magte gebruik om beheer te vestig. En hier gaan dit dan nou oor 'n wêreld op 'n wêreldskaal. En dan uiteindelik land die mens, die gewone werker, op as eintlik niks meer as 'n slaaf nie. Ons gee vir hom vermaak in sy TV en daar's miskien 'n bietjie sport, maar hy moet nie inmeng met politiek en hierdie tipe van goed nie. Hy moet net sy werk doen en sy klein salaris kry en gelukkig wees en dan verder los die politiek vir hom. Nou dis die basiese narratief agter die hele konsep van 'n wêreldoorheersing. Nou ons in die westerse sektor van die wêreld is gegrond op die mindset van persoonlike vryheid van Descartes se tyd af. Glo ons aan mens het sy eie vryheid. Dis ons kan dit nie kompromiteer nie. En dis hoekom hierdie gedagte van wêreld oorheersing so weerstand opgewek het by die westerse mens tot nou toe. Nou hoe ervaar ons gewone mense soos ons? Hoe ervaar ons dit? Ons sien bedreigings en dit beïnvloed ons elke dag se lewe. Ons kry petrolprys verhoog en die staat vat baie van daai geld. COVID, maar dit is goed wat ons beïnvloed. En ons sien dit onmiddellik of die persoon wat beïnvloed daardeur word, wat nie objektief staan nie, hy sien dit dadelik as een van die bewyse dat hierdie samensweringsteorie is besig om uit te voer. Hulle sien dit, ons sien dit in collapse of local economies, repressive tax structures, lack of free press, marginalization of some groups of people, crime, etc. Dis nie vir ons snaaks nie. Mense interpreteer dit dan onmiddellik in terme van hier is 'n groot samensweering aan die gang. Every unfavorable condition experienced is then argued to be part of the orchestrated global threat amongst them. Dis hoe hierdie samensweringsteorie dan uitspeel in 'n mens se kop. Nou die probleem is, op een van die probleme is in conspiracy theory the conspirators are mostly viewed larger than life. Hulle praat van Bill Gates. Maar ewe skielik het hy nou supermagte.
Hy is super ryk, hy kan alles reg kry, want hy het die geld, hy het invloed oor die inspuitings en ek weet nie wat alles nie. So wat die mense dan doen, hulle dig super magte en kragte toe aan die samenswerders. They are seen to have vast resources and powers to execute and manage their actions over generations. Sê nou maar ons, van die een van die vermeslaars. Hulle gaan nou al vir geslagte en geslagte aan met hierdie ding, met hierdie plan. En so hulle is, ek wil nie sê almagtig nie, maar dis waarop neerkom. And also command the support of collaborators in different parts of the world. Rarely do their plans suffer setbacks. So, dink nie dat hulle planne kan ooit skeef loop nie, this can obviously not be true. Nou goed, hierdie type van vrese kan baie maklik mense se oordeel verwar en mistig maak, dat hulle nie rationeel daaroor dink nie. En die werklikheid is sulke bedreigings in die internationale arena, is onderworpe aan komplekse faktore. Ons weet, elke land het sy eie belange en daar is nie net een mag wat alles kan beheer nie. Ek bedoel, China het sy eie belange in Amerika, in Rusland. Jy kan dink hoe kompleks is dit as ons daaroor realisties wil wees. Vrees benevel die oordeel en komplekse faktore word nie in ag geneem nie. Nou die vraag is world government crime. Is dit een misdrijf om die wereld te beheer? Nou, iemand soos Jan Smits het een boek geskryf wat ek ongelukkig nie gelees het nie oor holisme, maar as jy oor sy geskiedenis lees, sal jy sien uit geglo, jy moet steeds groter en groter gaan en dinge saamvat. Jy het begin as een voedsoldaat en uiteindelik geëindig as een van die grootste generaals in die wereld. Sy militaire geskiedenis wel maar skalk. So hy het geleer om 'n perdekommando te beheer, maar hy kon ook geweldige leermag te beheer. So sy filosofie wat hy geleer het is, jy moet so hoog as moontlik dinge probeer saamvat en in harmonie bring, in termen van holisme. Nou, die vraag is dit verkeerd? Om die wereld in vrede te probeer, laat saam met mekaar werk en op die hoogste vlak te regeer. Nou, die studie wat ek gedoen het, kry ek in die literatuur, die volgende, dit is nie nodig om 'n samensweringsteorie te skep daarvoor nie. Ons kan sien in die geskiedenis, het dinge al begin gebeur, na Wereldoorlog 1 het die League of Nations ontstaan, probeer om nasies by mekaar te kry, om oorlog te vermy, en dit gebeur met die Verenigde Volke, na Wereldoorlog 2, en ons het die Organisasie vir Afrika Eenheid gehad, die Afrika Unie, enzovoort. So, as vandag nou globalisasie, so, dit is nie so seer een samenswering, as wat dit een politieke noodsaaklikheid is, omdat daar so baie konflik is. Moet daar toch met mekaar gesels word, om te kyk of ons nie kan konflik vermy nie. So is nie noodwendige samenswering. So as moet sê, dit is nie per se een misdaad om te streven na wereld oor heersing nie, maar hoekom is mense dan so daar teen? Ons is bezig om amper klaar te maak. Nou die literatuur sê, daar is baie vingerafdrukke, of dinge wat jy kan sien deur die geskiedenis wat gebeur, wat lyk na samenswerings en wat eintlik dit regverdig dat jy dink daar is 'n samensweringsteorie. Soos byvoorbeeld die addisionele materiaal wat ek het, wat ek nie nou gaan nie, wys nie, wys vir jou daar is definitief sulke vingerafdrukke wat dui daarop dat daar so iets is. Want ons sien dinge soos die volgende, politieke sluipmoorde, ons sien omkopery en afpersing, ons sien het smokkelarij, ons sien geldwasserij, die dinge wat ons ken, ons sien beheer van financiële markte en ook specifiek van die media. Nou, dit is vingerafdrukke van magte wat ergens sit en wel doel wil bereik.
En dan, invariably, the gaining of power involves exchanges of large sums of money, mostly via illegal means. Coercion and bribery of politicians and other vices can be related to the work of international syndicates. So, al is daar nou nie, miskien een vrijmesselaars, gilde of iets daarachter nie, as tenminste internationale syndikaate wat betrokken is hierby. En ek weet in Suid-Afrika vandag is dit juist een van ons groot probleme. Ons het nie een identificeerbare vijand nie, behalwe georganiseerde misdaad, wat oor landsgrense geweldige skade aan die land doen. Goed, nou die, is amper klaar, hoe are they? Nou gewoonlik, as mense oor die goed praat, dan sê hulle, hulle doen dit, hulle doen dit. Dit is hulle wat het doen. Now there is no coherence in the parties identified as the force behind the drive towards world domination. Quite a number of organizations are contender for this dubious honor. Goed, internationale financiers, tax-free foundations in the US, secret societies, die Freemasons, Illuminati, Roundtable, Jesuiten, die CIA, die Rooms-Katholieke Kerk, die Britse Rijk, deur MI6, die Mafia en die Russische regering deur die KGB. Nou, omdat het so, ten spijt daarvan dat het so divers is, is het vir die ou wat glo aan conspiracy theories, is het geen probleem nie. Hy worry nie wie dit is nie, dit maak nie vir hom saak nie, want sy mind, sy gedachte daaromtrent is so flexible, hy kan het makkelijk aanpas, sy model, jy hoef nie vir hom te bewys nie. Dis waar vir julle in die begin die prentjie gewys het aan die rechterkant, die lang diagram. Want hy wys nou hoe skakel die Roomse kerk met die Engelse troon enzovoort enzovoort. Nou dit is typisch hoe die conspiracy mind werk. Dit is nie vir hom een probleem nie, want hy sien een samenswering, net as een deelversameling van een ander. Omdat hy nie die feite toets nie. Ek ons som net op, dit is een onderdeel van machtspolitiek en dit word gedryf deur die vrese en onzekerheid van mense. Dit is baie oud en dit is een indirecte strategie of sielkundige oorlog. Die theorie openbaar dat daar vrees is by mense om deur ander beheer te word. Dit is baie complex en moeilik om te verstaan, omdat jy moet begryp van waar af kom die skrywer van hierdie theorie. En hier sê ek maar net weer die Johari venster wat ek vir julle gewys het. Ek gaan nie weer daarop in nie. Wêreldoorheersing teorie bedreig die nasiestaat konsep, die soevereiniteit van die staat. Gewoonlik word hulle gesien as supermense of superpartye. Ons sien sekere vingerafdrukke deur die geskiedenis en vandag in ons samelewing. En dan die samensweringsteorie probeer daarachter een gesig sit. Ons probeer identificeer wie is die vijand en dis waar die probleem kom. Nou ons moet kennis neem dat het werklike instrument is wat gebruik word om die bevolking te beïnvloed. Nou dis een voorspelling wat ek 20 jaar terug gedoen het. Ek moet net sê, hierdie referaat het eintlik nie veel aandag gekry onder die college nie. Die ander studente het geskryf oor die bedreiging van watertekort of wat ook al politieke verskille tussen die tuislande en misdaad. En dit was baie meer pertinent. Want toe ek hierdie studie doen, was dit nie eintlik begryp nie in terme van die gevaar van samensweringsteorie. Maar hoe relevant het dit nie nou geword? Vooral nou met die sociale media wat communicatie so makkelijk, so dit is nou vandag, elke dag sy ervaring van ons allemaal. Goed, ons moet erken dat hierdie denke is ook in Suid-Afrika relevant. Nou het ek sekere aanbevelings daai tyd gedoen waarvan ek net een paar uitgehaal het, maar is weer eens in die context van nationale sekuriteit. Ek sê net,
Samensweringsteorie is wel baie relevant vir nationale sekuriteit, vir die landse veiligheid. Die tweede een, inlichtingsanaliste behoort meer aandag te gee aan samensweringsteorie wat in onloop is. Jy moet hulle bietjie bestudeer en kyk wat hulle aangaan. En inlichtingsanaliste behoort een behoorlijke scan te doen van die verskillende theorieën wat ons beïnvloed. Dan zou ik zeggen, daar behoort een goede achtergrondstudie op die vlak van inlichting gedoen te worden oor die visie, missie en activiteiten van internationale organisaties. Probeer die feiten te krijgen van wat aan die gang is. Ik besef hier is niet allemaal van toepassing voor iedereen aan, maar ik haal dan maar net die studie af. Dan sê ek, ons moet baie aandag gee aan die foutlyne of die foutvlakke binne in die samelewing. As daar een foutvlakke sê, dis in blank en swart, dan is dit een punt waar daar samensweringsteorie kan ontstaan. Of dis in Afrikaans en Engels, of noem het wat jy wil. Dit is die skeidslyne, die foutlyne in die samelewing, waar samensweringsteorie sy ontstaan kry. En nou sê ek, samensweringstheorie kan gebruik word in die inlichtingskringloop. Die manier waarop die inlichtingsproces werk is om een theorie te formuleer, feite te kry, een theorie aan te pas, en so dat die kringloop soet. Samensweringstheorie kan een baie goeie beginpunt wees vir een behoorlijke inlichtingswaardering. En dan was my laaste aanbeveling gewees, samensweringstheorie kan in een offensieve rol gebruik word, in oorlog. In ander woorde, jy kan samensweringstheorie skep en jou vijand beïnvloed. Dit is nie noodwendig ethisch, maar dit is wat vandag gebeur. Hoeveel verkeerde inligting word daar nie verspreid oor die oorlog, by bijvoorbeeld wat in Rusland aangaan op die oomblik. Elke kant verspreid wêreld by sy bepaalde siening wat nie altyd reg is nie. Dit was my slotsom. En daarmee is ek klaar.